Hier op terug om na die Just Jenny Show te luister. Vanmiddag het ons Lil Shad en sy gaan vir ons vanmiddag vertel wat sy beteken en haar bydrae vir die gemeenskap. Het is opbouend wat sy doen. Dit is ook baie goed wat sy doen vir die gemeenskap en ek hoop na hierdie onderhoud dat mense sal inskakel en gaan aansluit by die Zuma Club. Welkom vanmiddag terug weer hier eens aan ons. Is 'n voorreg om vir jou vanmiddag hier te hê. Vertel vir ons, wanneer het jy die Zumba Club begin? 2022, ja, het ek begin. Ek het al lank voor dit gedans, net as 'n lid. Ja, en ek het dit verskriklik geniet. Vir my was dit 'n weight loss journey. Want ek was, ja, so 10 jaar terug, was ek bietjie baie geset en rug- en knieprobleme ontwikkel en hoë bloed en the list is endless, soos hulle sê. En toe besluit ek, wag man, kom ek doen iets. My dogter, my wyle dogter het my nogal voorgestel. En sy het gesê, kom mami. Kom mami, ons gaan doen dit. En toe ek die eerste keer daar kom, het was bietjie oorweldigend. Toe dink ek, oeh, wat 'n kant toe hier en. Maar die gogga het gebyt, want ek was nog altyd lief vir dans. En so het jy besluit om jou eie klub te begin. Ja. Waar het die idee vandaan gekom om die Zumba klub te begin? Maar ek het so baie daarvan begin hou. En dat ek besluit het, ek het in Richwood, né? Het ek gereeld gegaan en Plattekloof van my dogter het daai kant gebly. Toe besluit ek, man, weet jy, ek wil ons mense hier in Elsies Rivier ook bekendstel. Wonderlik. Dit was hoekom ek Dit was die idee. Yes, dit was vir my eintlik die idee. Ek het eintlik initially begin met die skoolkinders van Range. Hulle het sommer na my huis toe gekom. En dan dans ons nou smiddag daar so bietjie en ek leer hulle en ek het gesien, maar die kinders stel belang. En vandag moet ek jou sê, het ek 'n klas by Range Primary op 'n maandagmiddag tussen 3 en 4. Wow, dis goed. Ja, en ek het so twee Ouderdomsgroep? Hulle range so van 10, 11, 12 tot by 13, 14, 15. 15 is die oudste van die kinders. Ja. En ja, ek het so 22 Dans hulle van by ander plekke? Nee, hulle dans nie by ander wat ek van weet nie. Seker maar net by hulle self. So julle neem nie geen deel aan geen kompetisies en goed nie. Nee, ons is nou nog nie so gevorderd. Dit is maar nou, ek dink dis nou jaar 2 wat ek nou saam met hulle gereeld dans op 'n maandag. Dit is stimulerend vir die kinders. Dit hou ook hulle besig, dit hou ook hulle weg van die straat af om met verkeerde vriende betrokke te raak. Dit is 'n baie goeie iets. Ek sal ouers aanraai om hulle kinders te stuur daar by Range skool waar hulle kan dans en hulle self uiting kan aangee. En emosioneel help dit ook baie met alles wat hulle deurmaak buitekant op skool en in hulle huise somtyds en in die gemeenskap somtyds. Nou vertel vir die luisteraars 'n bietjie van jou Dinsdagaande Zumba klub. O, Dinsdagaande is dit by Matroosfontein Civic, so 6 uur. Tussen 6 en 7 althans. Ja, daar doen ons Zumba daar. Ek het ook al 'n geruime tyd is ek daar. Die aansluitingsfooi is R30. Ja, as per klas natuurlik. Ja, en ons het sommer net lekker fun daar, man. Ek sê altyd, it's much needed me time. That you just step out of the ordinary, to let go of everything else that the washing and the children and the husband It's true, and the whatever else. So ja, jy kom en jy maak 'n bietjie tyd vir jouself en is lekker networking en later dan begin jy so 'n intieme groep raak, want mense begin deel sommer net met jou. Ek Jy is nie verstaan. nou net meer 'n Zumba instructor nie. You find that people come and they want to tell you what is happening in their personal lives also. So jy het sommer gou so 'n Oprah momentjie met mense en soos ek sê, ons netwerk, ons sal miskien later na die klas gaan drink ons gou 'n koffietjie iewers. Dis nice. Ja, En so bou jy hulle goeie maatjies. En jy bou die gemeenskap so en dat weet dat hulle het 'n netwerk en hulle het mense wat hulle kan op terugval. En hulle kan uitreik na mense, stimulerend vir die brein en stimulerend ook vir die gemoed. Yes, So jy sal mense aanbeveel wat depressie is, wat aan depressie ly en enige ander vorm van siekte, sal jy vir hulle aanbeveel dat oefeninge wel baie goed is en stimulerend En dit is. is baie mense, vind ek, dat mense voel geïntimideerd of hulle is 'n bietjie bang om die eerste stap te vat. It is a no judgment zone. Zumba is 'n klas waar jy instap en, soos ek sê, is wanneer jy kyk, o, oh, die mense weet almal wat om te doen. Ek weet nou nie wat om te doen nie. Moenie laat daai vir jou terughou nie. Want hoe meer gereeld jy kom, hoe meer gaan jy ook leer wat daar aangaan. Dit is soos enige iets wat jy begin. Dit is 'n bietjie oorweldigend in die begin, maar jy raak deel van dit alles en soos ons sê, 'n wrong move is 'n remix. Want ons cue, ons wys vir jou jy moet twee stappies daai kant toe gaan en twee daai kant toe en dan gaan jy net een doen en dan gaan ons agtertoe en dan kom ons vorentoe en al doen jy dit ook verkeerd, lag vir jouself. Want niemand is daar, dit is van so 'n aard dat ek kan nie vir jou dophou nie, want ek moet kyk wat die instrukteur daarvoor doen. Dit is reg so, ja. You know? Ja. So let your guard down and just come and enjoy Relax. the fun and come and relax, ja. Dit is die Dis wat het idee. is. En die samesyn en ag, is sommer net lekker, man. Ons lag meeste van die tyd. Soms moet ek byvoorbeeld 'n nuwe song doen en dan sê ek, ek gaan dit gou saam met julle verkeerd kry, né? You know? Ja. So Om that's hulle the fun factor to make them to engage boost, ja, and en die to boost don't is feel left out. Maar net jy twee linkervoete, is alright. Ons leer almal. As ek kan aflei dat jy bou mense ook in die proses met die program van die Zumba. Dit gaan nie net oor die oefeninge nie, dit gaan oor die samesyn, dit gaan oor vroue by mekaar wat deel met mekaar en kan uitreik word na ander vroue toe. Kry jy baie vroue van die gemeenskap of kry jy baie mense buitekant die gemeenskap wat jou klub ondersteun? Is nogal, ek moet sê, daar's nie te veel nie. Ek weet nie waar nie genoeg ek advertensie is of wat hier, maar so as jy nou vandag kyk, dan het ek nou op Facebook het ek my ad, vanaand is ek in Bishop Lavis. Dis my lekkerste, beste klas. Vanaand, ja, in Bishop Lavis. Wat doen jy daar? Ook Zumba? Zumba. En dan doen ons ook die laaste 10 minute van die klas doen ons circle mobility. Wat is dit? Kan jy vir Circle ons mobility uitlees? is baie gelyk aan yoga where we do a bit of breathing exercises. Okay, that's Nou, net so nice. vir 10 minute. It's called a circle 10 or a circle 12, né? Dan doen ons asemhalingsoefeninge met beweging van die lyf natuurlik, sodat wanneer jy nou die klas verlaat, want soms het ons songs gedoen die sweet jou afloop, you know? En is hyped up en is besig, maar voor ons die klas verlaat, then we calm everything down. Ek doen dit selfs met die kinders by Range en ek vind dat dit is so fantasties goed vir hulle dat hulle gaap as hulle daar uitloop. Yes, that is how So that relaxed is sing. they are after they've done the circle mobility. En die feit laat ek kinders en ek wil nou nie neerhalend klink nie, maar ons kindertjies hier is 'n bietjie rough around the edges. Maar die feit dat hulle vir my luister vir daai 10 minute terwyl ek vir hulle sê byvoorbeeld Sê baie vir my. Yes, lift your hand and just stay there. Breathe in through your nose, hold it. Breathe out through your mouth. Let's raise the other hand. En die kinders volg my. En vir my is dit dis die mooiste ding. En dan hulle vra vir my as ek hierdie dag dit nie doen nie, dan vra Hoekom? hulle, "Auntie Die, gaan ons nie daai doen? Daai wat ons so maak en ah." Gaan jy vir ons dit demonstreer net? Ek kan vir julle demonstreer. Ja, is baie baie maklik. Ons gaan nou weer terugkom op die lug. Ons gaan so 'n kort breek vat en dan gaan Lisaat vir ons 'n paar oefeninge demonstreer. Ek maak graag so. Goeiemiddag van Inspire Elsies Radio op die Just Jenny Show. Ons is weer terug met Shilaat Dilshaad. en ons praat vanmiddag nou weer. Sy gaan vir vroue 'n storieetjie vertel van hoe oefeninge haar lewe verander het. Persoonlik en om op haar reis wat sy gewees het waarmee sy probleme gehad het. Terug na jou toe om vir die vroue te motiveer vanmiddag. Ja, ek wil net daarop sê, so 10 jaar terug, né, was ek geweldig geset. Redelik vet. En ek het probleme gehad met my knieë en my rug en bloeddruk en wat ook al. En op 'n dag het ek gesit en ek het gedink, maar toe ek jonk was, was ek sportief en ek het nog altyd 'n liefde gehad vir sport. En my dogter het my toe, my wyle dogter het my voorgestel aan Zumba. En ek het toe maar gegaan. En toe ek nou daar kom, soos ek nou voorheen vir jou gesê het, was dit 'n bietjie oorweldigend vir my. Maar ek het daarvan gehou. En toe besluit ek, wag man. Die een ding in die lewe wat ek van myself weet, is dat niks gaan werk as jy nie consistent is nie. Dis waar. Jy moet consistent wees. Dis waar, ek sê En toe saam. gaan ek consistently gaan ek na die klas toe. En later dan het jy begin inval en jy raak nou deel van die klas en dit was lekker. Ek het dit begin geniet. Jy weet, daar gesê motivering vir ander vroue wat by die klub aansluit. En ek het nog nooit opgehou nie en is 10 jaar later. Baie geluk met jou reis. Dankie. En nou het ek besluit, dit was toe in Richwood en Plattekloof area wat my dogter ingewoon het. En toe besluit ek, maar ek wil dit Elsies Rivier toe bring, man. Kom ons wys vir ons mense ook dat there's something else out there. Daar's nie net die gewone goed nie. Want niemand het hier eintlik geweet van Zumba nie. Toe bring ons Soos jy se eerste Zumba klas hier in die Elsies Rivier gewees voor die ander klub in Ja, ek dink nie daar was voorheen Zumba nie. Ek en 'n vriendin van my, Debbie, ja, ons het saam begin. Sy is nou op haar eie. En ja, ek dink ons het dit basies hier begin in So julle is die Elsies, ja. stigters van die Zumba Van die Zumba, en ja. baie geluk daarmee en baie ook dat jy so ver gevorder het dat jy nou by die Rynskool kinders in die middag onderrig om dit te doen. Kan jy vir ons gou wys 'n paar wat jy gesê het hoe die oefeninge wat 'n mens laat ontspan? Wat jou laat ontspan. Ja, dit is die circle mobility wat ons doen aan die einde van die klas. Kyk, Zumba dans jy mos nou Ja, en jy lekker. sweet. En jy sweet. Ons doen rhythms byvoorbeeld, né? Wat nou insluit 'n vinnige een en dan 'n bietjie stadiger een en dan weer 'n baie vinniger een. So your heart rate is monitored throughout the playlist. It is very neatly organized. Okay. But towards the end of the class, I add a little bit of circle mobility. Is nie almal van ons wat dit doen nie, maar ek doen dit. So ja, waar jy asemhalingsoefeninge doen. Né? Box breathing, where you learn where the nervous system is then calmed and collected before you go home. So in other words, we set you up to go and rest when you go home. Your mindset is at Jy's ease. kalm. Jy's kalm. Daai hamster op daai wielietjie wat so heel dag rond hardloop. That is where the nervous system collapses and you calm down and you relax. So yeah, for me that is the most beautiful thing. Is soos ek sê, is baie na aan yoga, maar in die geval, in die Zumba geval, word dit circle mobility genoem. Okay. Dit is net Where 'n you ander stretch the naam. body and you breathe so that you can just be calm and collected. Wat wil jy sê vir vroue vanmiddag om vir hulle te motiveer vanmiddag in Elsies Rivier om aan te sluit? Gaan dit ook oor 'n bietjie tyd vir myself, weg van die pospotte, weg van die kinders, weg van manlief as daar man is, weg van al die dinge en daai een Dinsdag aand vir jouself te sê, ek is gefokus. Ek gaan vir myself iets doen. Ek wil iets vir myself doen. Baie, baie, baie beslis sal ek dit aanbeveel, want al wat ons doen, ons hele lewe rotate basies oor ons gesin, Dis waar. jou kinders, jou wasgoed, jou huiswerk, jou alles. En as jy nie vir jouself gaan tyd maak nie, dan gaan daar nooit tyd wees nie. Daar's baie mense wat ek persoonlik nooi, mense wat ek ken, en sê, kom man. En ek moet nou gaan kos maak, man. Of ek moet gou dit gaan doen of ek moet dat gaan doen, maar as jy nie gaan tyd maak vir jouself nie. En as ons hier oor 40 is, moet ons begin oefen. Ons moet begin oefen. Jy gaan of by die daghospitaal sit en jy gaan hy tonne pille sit en sluk. Dis of waar. Jy kan besluit ek gaan iets omtrent myself doen en dit is wat ek vir myself gedoen het. En kyk waar sit jy vandag. Pragtige vrou wat 60 is, wat jonger as 60 lyk, wat vanmiddag in die ateljee sit en dit deur haar Zumba klasse wat sy opgeneem het en sy doelgerig gebly. Ons moet doelgerig bly, vroue, as ons wil langer leef, as ons wil gesonder leef, moet ons dink ook om hy tydjie. En daai R30 wat jy op spandeer op jouself is nie eintlik baie geld nie in vergelyking wat jy insit in jou familie nie, in jou vriende, in jou kerke nie. As jy mooi kyk vanmiddag, wat ons sê vanmiddag is, gaan sluit aan by die Zumba klasse, maak dit jou doel, sodat jy kan beter voel. Ja, ons sal minder pille gebruik, want as 'n gesonde liggaam, as ons oefeninge doen, huisves 'n gesonde gees ook, het huisves ook 'n gesonde liggaam, wat jy voel om op te staan soggens. Jy voel jy het 'n rede, want ek het 'n doel, want Dinsdag aande kom ek by mekaar by 'n klomp ander vroue wat my motiveer om vanmiddag weer iets vir myself te doen, om ook ergens 'n praatjie in te kry, of iemand wat moontlik vir my sê, weet jy, vandag was nie 'n goeie dag nie. En daar's 'n klankbord daar by die Zumba klasse middag vir julle. Mense van Elsies Rivier, vroue van Elsies Rivier, dit is op julle deur. Op julle deur. Maak gebruik van die geleenthede. Hierdie radiostasie se doel is om mense in die gemeenskap bewus te maak van alles wat reeds in jou gemeenskap gevestig is. Maak vanmiddag van gebruik van die Zumba klasse. Reik uit na haar toe. Ons gaan haar nou haar kontaknommer vra waar jy vir haar kan kontak. Sy is wel op social media ook. Kan jy vir die mense sê waar hulle vir jou kan kontak as hulle belangstel? Ja, my naam is Dilshad Tambe. En dan my nommer is, gaan we in Engels sê, né? 078 536 6689. Kan jy net weer herhaal vir hulle? Okay, Dilshad Tambe, 078 536 6689. As jy enigszins belangstel, stuur my 'n WhatsApp. En ja, Bob's your uncle, soos hulle sê. So, en dan kan ons dans en onsself geniet. Nou? En soos Okay, ek doen ook op 'n Woensdagoggend ook by Matroosfontein Civic vir diegene wie nie werk nie, tussen 9 en 10, Strong Nation. Ja, lekker oefening vir die vrouens. Almal is welkom. Jy kan dit kom uitcheck. Your first class is free. You come and check it out. En ja, Dis dit. Dit is dit, ja. En nou gaan sy vir ons gou 'n paar oefeninge wys, net hier voor die mikrofoon. Voor die mikrofoon. Yes. Okay, ek sal net gou die musiek. Dit is die circle mobility, né? Yes. Ek dink ek moet seker maar 'n bietjie staan om dit te doen, né? Okay. Ja. Okay. Do you need me in front of this? So we breathe in and in. Okay, and then you exhale. And then you inhale, taking your arms up, and then we exhale to the side. We're gonna go do that again. Breathe in and in. Hinge forward and exhale. Hold it there. Breathe in as you come up. Up. Hold it there and exhale to the side. All right, that's just a teeny weeny little demonstration. Baie dankie vir die demonstrasie. Ons het dit geniet. Luisteraars, ons het nou aan die einde van ons wonderlike onderhoud gedoen en ons vertrou dat iemand gaan opdaag daar by een van haar klasse. Stuur julle kinders ook na die Ranger skool toe in die middag op 'n Op 'n Maandag. Op 'n Maandag. Tussen 3 en 4, ja. Tussen 3 en 4. Waar hulle ook kan stimulerende oefeninge doen vir hulle self en ook hulle besig hou in dieselfde tyd as hulle skoolwerk klaar is. En op hierdie noot wil ek groet met ons WhatsApp nommer 068 102 4094, www.inspirelcsradio.co.za. Julle kan ook dit aflaai op die app ook aflaai. Tot volgende Donderdag. Totsiens.